van die recording. So, ons gaan definitief nou driehoeke gelijkvormig bewys. Daar is twee bewyse vir gelijkvormigheid. Kan jy onthou wat beteken gelijkvormigheid voor ek jou kans gee? Kan jy onthou wat beteken, yes? Alles verhouding. Dit is precies, die hoeke is, dit is die selfde driehoek, hulle sit nie ewe groot nie. Ok, wat was die twee bewyse vir gelijkvormigheid? Hoek, hoek, hoek en sy, sy, sy. Goed, so ek gaan hierdie nommer D doen as 'n voorbeeld. Help gegou. Lees vir my asseblief, Annika. Ok, definitief A, B is 'n raaklyn, prys na bo, ja. A, B, C. D, B, A. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan sê in driehoek A, B, C. Wat 'n verdere tip nou gaan wees is, as jy werk in driehoek A, B, C, skryf jou daar neer A, 1, B, C, 1. En driehoek is het A, D, B. So dit gaan weer, oeh, in watse volgorde? Dit is eindelijk D, B, A. D, B, A. D, B, A, 1, 2. Vriende, niemand gaan daai merk nie. Jy mag eindelijk mos nou nie dit doen nie. Jy mag mos nou nie sê, hoek C is gelijk aan hoek A, 1, plus 2 nie. Maar hier is net vir jou eie goeikies. Hulle gaan vir die driehoeke in die regte volgorde gee. So dan weet jy, dat die volgende gebeur. Dan weet jy, ok, hoek A, 1, moet gelijk wees aan hoek D. En nou kan jy net gaan soek hoekom dit so is. Hoek A, 1 is gelijk aan hoek D. Hoekom is dit so? Raaklyn koord. Sien julle, daar is 'n raaklyn, daar is 'n koord. En die omtrekshoek is hoek D. So ons kan sê in die eerste plek, hoek A, 1 is gelijk aan hoek D. Raaklyn koord. Nou, hoek B moet gelijk wees aan hoek B. Och, dit is waar. Hoekom? Dit is gemeenskapelik. En nou hou jy op stres, want as jy 2 het, kan jy net die derde ene neerskryf. Hoek C1 is gelijk aan hoek A1 plus hoek A2. Let asseblief toch op my skryfwyse. Jy mag nie sê hoek A1 plus 2 nie. Jy moet sê hoek A1 plus hoek A2. En jou rede hiervoor gaan wees, binne hoeke van 'n driehoek. Vriende, as twee hoeke van 'n driehoek dieselfde is, dan moet die derde hoek dieselfde wees, want hulle tel op na 180 grade toe. Baie mense skryf ook derde paar hoek, binne hoeke van 'n driehoek, of derde paar hoek, net soos wat jy wil. Ok, en nou kan jy sê, met ander woorde, driehoek A, B, C, is gelijkvormig aan driehoek D, B, A. Die rede is, hoek, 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 of ha, ha, ha. Binnenhoeken van een driehoek. So as ek bijvoorbeeld het, kom ek draai gegoe vir jou net ietsie om, sê nou ek het die driehoek daar, en hierin is 70 en daarin is 60, en ek het een ander driehoek, 70 en 60. En ek sê vir jou, 60 is gelijk aan 60 en 70 is gelijk aan 70. Wat gaan hierdie derde hoek wees? 50, definitief vir binnenhoeken van 'n driehoek. En hierdie moet ook 50 wees vir binnenhoeken van 'n driehoek. So as jy twee hoeken van 'n driehoek gelijk het, moet die derde hoek, dan moet dit gelijkvormig wees van die binnenhoeken van 'n driehoek tel op na 180 grade. Is jy by? Ja, nee, ek weet, is dit die hoek die hele hoek C? Die hele hoek C is gelijk aan hoek A, nee, hoek C1, sorry, hoek C1 is gelijk aan hoek B, A1 en 2. En nou vriende, dit was moeilik om te bewys, watch hom gegou. Hoek C1 is gelijk aan daai hele hoek. Ek het nie vaagste benul hoekom het so is nie. Stem julle saam, daar is nie vinnig rede hoekom ek dit kan sien, ek kan dit met 'n lang pad vat. Maar dit moet wees binnenhoeke van die driehoek. So as jy die derde hoek doen, of die een wat jy nie kan kry dalk nie, gaan merk hulle net, daar is x en daar is x, want jy kan hulle dalk in die volgende som nodig hê. Yes. Nee, maar ek verstaan nie hoe dit binnenhoeke van die driehoek kan wees, as dit verskillende driehoeke? Is hierdie twee verskillende driehoeke? Ek kan nie die driehoeke sien wat binnenhoeke.
As jy hierdie twee driehoek, ons het gewerk in die groot driehoek. Ok, kom ons maak kolletjies en kruisies. So, kom ons maak x en y. So, ons het gesê hoek A1 is gelijk aan hoek D. So, kom ons sê hoek A1 is gelijk aan y, dan is D ook gelijk aan y. Dan kan het ons gesê hoek B is gelijk aan hoek B. So, hy is z. So, as ek nou in driehoek A, B, C werk, dan gaan hierdie hoek C gelijk wees aan 180 grade, minus die x, minus die z, stem jy saam. As ek werk in driehoek DBA, DBA, dan gaan hierdie hoek A, daar ene, ook wees, 180 minus x minus z, want is binnenhoeken van die driehoek. Ok, so al twee daai hoeken, as twee hoeken gelijk is, moet die derde hoek gelijk wees, want die, dit tel op na 180 grade. A, eens, nee, maak gelijk die saak nie, as ek in hierdie grote werk, dan vergeet nou van x en y wat daar staan, as ek in die grote werk, is het 180 minus y minus z, en hier, ach, minus x minus z, en hierdie was ook 180 minus, vrienden, hierdie moet wees y minus z, sorry, 180 minus y minus z, hierdie is ook 180 minus y minus z, sorry, as jy nou by, ok, my fout, goed, so, dit moet, as jy twee hoeken het, die derde ene moet gelijk wees. Ok, en wat ons, vraag hulle nog een vraagie? Ja, ok, wat vraag hulle nou? Bewys dat al b kwadraat gelijk is aan bd maal bc. Bewys dat a b kwadraat gelijk is aan? Bd maal bc. Ok, so, hierdie moet nou uitkom uit hierdie gelijkvormigheid uit. As jy nou graad 9 kan onthou, het ek vir gesê, die oomblik as jy hulle gelijkvormigheid bewys het, doen die vragie. Onthou hulle die vragie. Cute. Dit beteken, A, B, die eerstes, so daar gaan ek nou nie rarig neerskryf, dit was maar net om die vraag te hê. A, B, op D, B, is gelijk aan BC op BA is gelijk aan buiten AC op AD. Hoekom? Dit kom daaruit dat ons driehoeke gelijkvormig bewys het. Is julle by? So al wat ek nou hier moet gaan soek, is watter sy het ek mee gewerk. Ek het definitief een AB nodig, maar daar is nog een AB. Dan het ek een BC nodig en ek het een BD nodig. Kan julle sien dat as ek in daai verhouding werk, dat ek dit gaan kry? Watch nou hoekom. As ek in daai verhouding werk, kan ek nou oor kruis maal. So ek kan sê, AB maal AB is gelijk aan BC maal DB. En nou gaan jy die idiotiese rede in jou lewe sien. Kruis maal. Jy moet vir hulle sê, hoor jy, hier is een wiskundige beginsel wat ek nou net gedoen het, ons noem dit kruismaal. En dan moet jy nou net eindig met wat hulle graag wou gehad het, is BC maal DB. Is hulle by? So, vrienden, hulle gaan nie vir jou vraag om een driehoek gelijkvormig te bewys, sonder dat jy die vragie moet doen nie. Ja. Maak glad die saak nie, DB en BD is mis van die selfde, en BC en CB is die selfde. So of jy nou dit maal so om of so om, dit is precies die selfde. BD maal BC, BD maal BC. BD en DB is die selfde lijnkie. Ok, nummer 3. Ok, AB is nou gelijk aan 12. So AB en CD AB is 12. Ok, kom ons kyk gou of ons dit op ons skets kan invul. AB is 12. En CD is 7
en BC is X. Nou het ons een verhouding dat AB kwadraat is gelijk aan, AB kwadraat is gelijk aan BC maal DB. Sien julle dat ons het klaar bewys het? Ok, so as jy nie dit kon bewys nie, dan aanvaar jy dit nou. So AB is kwadraat is gelijk aan BC maal DB. Dit het ons reeds bewys. So AB kwadraat is nou 12 kwadraat is gelijk aan BC maal DB en DB is X plus 7. DB is daai X en daai 7 ook. So X plus 7 en ek gaan hom nie doen nie. Jy gaan nou net, ek gaan hom doen. X kwadraat plus 7X minus 144 is gelijk aan 0 en jy gaan letterlik nou net daai in jou formule instoot. Ek weet nou fisies nie wat die antwoorde is nie, maar jy gaan dit ontbind in faktore en elke ding en dan 'n antwoord kry. Ok, is hulle by? Gelykvormigheid soos in graad 9, al verskil is nou dat jy graad 11 se meetkunde gebruik om die gelykvormigheid te bewys. Enige ander vraagies? Ja. Het jy al van my antwoorde? Nee, maar 9 en? Minus 16. Ok, so x plus 16 x min 9 is gelijk aan 0. X is minus 16 of x is gelijk aan 9. Check het of pas in jou vergelijking en hoe hulle lengte kan nie negatief wees nie. So hier, oe jesie, hulle kan ook lang, kan nie meer sien nie. So ek gaan daai story verwerp. Ok? Wat ek, is jy daarby? Gaaf.